vandag gesels ek met Dirkie McKenzie, Joop Valaerts. Hy is die pionier wat no-till plant betref. Dirkie, hoekom no-till plant? Water in die grond gesit, en dan die probleem is, moet jy iets soos een wetrap implement deurtrek, en na die wetrap het jy weer een onkruid probleem, so om dit uit te skakel, is die groot rede, vogbewaring en erosie kan ek sê. En wat het jy van jou kost is, met jou diesel en slytasie, die goed? Ja, kyk, om hierdie specifieke land het ons koring voor koring diep gerip, die was dosering gevestig, ons het om diep gerip, geploeg, saadbed voorbereid en koring geplant teen baie naby aan 50 liter diesel per hektar. En ons plant nou mielies met 7 liter. So die besparing is ongelooflik. Hoe ervaar die ander boere in die skema die konsep? Weet jy al bietjie met hulle gepraat, het hulle kom kyk? Ja, wel, ons is so 1 jaar wat ek het self doen en ek plant nou, ek het gaan omtrent vir 3-4 ander boere wat ek gesien het. Dat je bijstaat, dat je bij je record voor de oes. Ja, goed, ja, voor